Good morning. Ek wil vanoggend vir iemand bid wat nie krag het om te bid nie, wat self nie kan bid nie. Vader, dis in die naam van Jesus. Here, vanmôre bid ek U seën oor hierdie persoon. Vanoggend bid ek U protection oor hierdie persoon. Ek spreek U favor uit oor hierdie persoon. Ek bid vanoggend dat U hierdie persoon bekrag. Gee die persoon krag. Gee die persoon die vermoë om sy kop of haar kop hoog te hou. Maak nie saak waar jy jouself bevind nie. Ek spreek dat die Here jou kop sal hoog hou. Ek spreek dat die Here jou beskerm, dat die Here jou bewaar. Ek spreek die favor van God oor jou lewe vandag. Ek spreek deurbraak oor jou lewe vandag. Ek spreek dat die Here elke ketting en elke brassdeur sal breek vandag. Ek spreek vanmôre dat die Gees van God jou sal voed, dat die Gees van God jou sal lei en dat jy sal opstaan en die lig van God gewaar op jou lewe. Ek spreek dit vanoggend oor jou.